Het jy al ooit gevoel dat iemand wat vir jou belangrik is en na aan jou was, net ewe skielik kom en jou nie meer raak sien nie? So amper asof daar iets tussen julle twee gebreek het en net nie weer herstel kan word nie. Luister gou. Hierdie is die klank van herinnering, maar ook van afstand, van iets wat nie meer is nie. Hierdie beeld is van 'n dennebos wat stil in die oggend staan, maar dit is meer as net 'n prent. Dit is soos 'n geheue wat stil bly, maar tog met jou praat en 'n storie vertel. Nou dit is presies wat Ingrid Jonker in haar gedig Bitterbessie Dagbreek doen. So selfs in ons eie lewe ervaar ons soms vervreemding. Dalk van vriende, dalk van familie, dalk in jouself. Maar vandag gaan ons saam met Jonker daardie emosies ondersoek. Met 'n gedig wat nie net mooi klink nie, maar wat in jou hart bly sit. So, wat beteken bitterbessie vir jou? Wat gebeur as iets tussen jou en iemand anders breek? Onherstelbaar. Kom ons lees hierdie gedig en kyk hoe Jonker haar eie antwoord gee.